Jy glimlag, maar binnekant breek jy. Nee, moenie verbyskrol nie. Ek praat nou met jou. Jy wat vandag glimlag voor mense, maar binnekant stikkend voel. Jy wat probeer aangaan, maar die pyn dra jou nog elke dag. Hoe voel jy eerlik vandag? Wat pla jou? Wat het jou so seer gemaak dat jy dit nie kan vergeet nie? Miskien is dit pyn van jare terug. Miskien die woorde van 'n stiefpa of stiefma. Miskien mishandeling, verwerping of iemand wat jou moes beskerm het, maar jou gebreek het. Miskien 'n verhouding wat jou emosioneel vernietig het. Maar hoor my vandag, jou pyn is nie die einde van jou storie nie. Halleluja. Die woord van Abba sê in Jesaja 43 vers 2: As jy deur water gaan, ek is by jou. En die riviere, hulle sal jou nie oorstroom nie. As jy deur vuur gaan, sal jy nie skroei nie en die vlam sal jou nie brand nie. Hoor jy die belofte? Abba sê nie jy sal nooit deur moeilike tye gaan nie, maar hy beloof ek sal by jou wees. Jy het dalk gehuil waar niemand jou sien nie. Jy het dalk gevoel niemand verstaan jou nie. Maar hoor, Abba Vader het elke traan gesien. En vandag sê hy, gee vir my jou pyn. Gee vir my jou swaar. Vertrou my weer. Moenie dat jou seer jou identiteit word nie. Want die plek waar jy gebreek was, kan die plek word waar Jesus iemand anders genees deur jou getuienis. Stop om in die verlede vas te sit. Nee, staan op. Jou storie kan iemand vandag red. As hierdie boodskap jou hart aangeraak het, volg ons page, like die video en deel dit. Tag ook 5 mense in die comments wat dit moet hoor en staan 'n kans om hierdie week die boek Yeshua uit slawerny te wen. En dan nou, staan op in Jesus se naam en wees sy getuienis.